Jesaja 4 verse 2 tot 6. Daar kom 'n tyd wanneer God herstel. Ons sien dit in die geskiedenis. Jesaja voorspel dat God weer herstel gaan bring in die volk. Hulle weer voorspoedig gaan maak. Ons weet dit het ook gebeur. Hulle keer terug uit ballingskap uit. Kom herstel hulle stad, herbou hulle stad, plant hulle landerye. Die Here bring herstel. Hy bring ook herstel in ons eie lewens wanneer ons na hom toe draai en ons oë na hom toe oplig en bely dat ons skuldig voor hom staan. Sy magtige teenwoordigheid sal alles beskut. Hy kom oordek alles, selfs ons verlede. Daar sal 'n skuilings wees, 'n skaduwee teen die hitte bedags en 'n skuilplek en toevlug teen die stortbuie en reën. Hy kom om te kom beskerm. Hy kom om ons te beskud. Hy kom om by ons te wees. Hy is ons beskerming. Wanneer ons na hom toe draai, bring hy herstel. Wat is nodig om te herstel in jou dag vandag? Bring dit na die Here toe en sê, Here, kom herstel hierdie in my lewe vandag.